Goeiedag en baie welkom hier saam met ons en ook baie welkom aan al ons kykers hier op die woord, ons erediensttyd saam. Ons is besig om te kyk na wat is die verskillende werk wat jy moet doen om gesond te word. Vandag gaan ons kyk na iets van herwin jou balans. Ons verloor so maklik ons balans in die lewe. Voordat ons daarna kyk, kom ons staan op, kom ons sing saam. Ons is dan nou al 'n paar weke besig hier deur Paasfees reg deur besig om te kyk na hoe word jy gesond in die 40 dae tussen jou vinnige opstanding en jou hemelvaart. Ons het gepraat oor wat is jou erfporsie en partykeer is soos ek sê het vat 40 dae of het kan vat 40 weke. Iets wat mooi is van 40 weke, 'n vroue ma is 40 weke swanger met 'n nuwe geboorte. En baie keer as jy deur seer of pyn is of trauma is, is jy ook besig eintlik met 'n nuwe geboorte, 'n nuwe jy, nuwe naam, nuwe drome, nuwe roeping, nuwe opdrag wat die Here vir jou gee. So ek weet ek en jy moet deur hierdie goed werk en hierdie 40 dae gebruik om hierdie gesonder, beter mens te word. Nou vandag wil ek bietjie met jou praat oor herwin jou balans. En ek gaan jou die stories vertel van wat met my gebeur het deur my trauma, seer en pyn en hoe ek my balans moes terugkry. Maar eers net, wat gebeur wanneer jy slegte nuus kry? En ek het dit al gesien, fisies met my eie oë, ek het dit met my sien gebeur, maar ook met ander mense gesien gebeur. As mense slegte nuus kry, is dit soos 'n emmer koue water wat hulle tref. Dit is so, jy snak so na jou asem, jy so, ek kan nie glo, dit is nou besig om te gebeur nie. En die volgende ding wat gebeur is, die knie knak. Jou bene knak so onder jou. Het jy al by 'n graf gestaan en gesien van die geliefdes? Wanneer hulle daai rose of blom of grondstof weer teruggooi in die kus, dis iets van hulle bene knak so onder hulle, nê? Dis al jou krag gaan uit jou uit, jy verloor jou balans. Soveel mense wat deur groot traumas gaan, erken dit, sê dit, en sê, weet jy, ek het my balans verloor, ek kan net nie weer in ritme kom nie, ek kan net nie goed slaap nie, ek kan net nie weer goed eet nie, ek kan nie terug gaan werk toe nie, ek het my hele ritme, my hele balans in die lewe verloor. So dis 'n normale ding wat met jou gebeur. Wanneer jy deur groot trauma, groot seer, deur 'n groot sirkel van die dood en die vinnige opstanding kom. So een van die werk wat jy moet doen is om weer jou balans te recover. Om weer op jou voete te kan staan. Ons het laasweek gepraat hoe belangrik is dit om te staan, hè? Ons het gepraat van Jericho, hoe belangrik is dit om die mure te stap. Maar een van die goed wat jy moet doen is, jy moet jou balans terugkry om te kan staan. Hoor hierdie skrifgedeelte, 1 Korintiërs 16 vers 13, hy sê, wees wakker in die lewe en moenie toelaat dat iemand julle geestelik van balans afgooi nie, want julle glo mos. Moenie soos bangbroeke wees nie, maar staan julle man. Doen alles wat jy moet doen met liefde. Ek bedoel, het jy geweet die Bybel waarsku jou? Moenie jou balans verloor nie. Moenie laat die goed wat jou tref jou van balans af gooi nie. En ewe skielik is jy onseker oor die Here en onseker oor sy liefde, onseker of jy vergewe is in die kruis en al hierdie goed. So dis presies wat met my en jou kan gebeur. Nou kom ek vat jou na die storie toe, my eie lewe. Net van ek het my balans verloor. Ek het ewe skielik seer, ek is moeg, ek brand uit, koerante en media skryf goed, en het groot chaos vir 4-5 maande in my lewe. Is dit net asof dit net nie ophou nie, en ek verloor my balans. Ek weet nie of ek moet kerk hou, preek, ek klomp goed weet ek nie. En daar stap 'n man in my kantoor en hy maak 'n afspraak en hy kom by my kantoor en hy gee vir my 'n paar goed. Hy gee vir my 'n mooi swaard byvoorbeeld. En hy sê, hierdie is Dawid se swaard wat hy by Goliat gevat het. En later gaan jy hom weer nodig kry om jou oorwinnings verder te vat. En hy gee vir my oorfone.
En hy sê, jy moet jou ore doof hou vir wat mense te sê het, en koerante en al die goed, en hy geef my oogklapjes, jy weet die oogklapjes waarmee jy slaap in een vliegtuig, hy geef my oogklapjes, en hy sê, jy moet jou blind hou vir alles wat daar staan, en die gesigte wat vir jou kyk, en mense se judgment in hulle oes, en hy geef my 'n klip, en hy sê, jou woord is altyd soos 'n rots wees wat in water val, en het sal 'n ripple effect hê, en het sal lewens verander, en goed, en hy gee die onbeskryflike mooi woord vir my, en hy sê, Andries, jy moet weer jou balans terugkry. En die woorde bly by my, en is in my gedagtes. Paar weke later, luister ek na 'n preek van Amerikaner, Stephen Furtick, en hy preek oor Simpson, en jy sal nie geloof wat sy nie. Hy sê, Simpson moes sy balans terugkry. Nou kom ek vat jou na die story in. Simpson was, ons allemaal ken hom, nee, hierdie sterke ou. En Simpson het hierdie leeu se bekke oopgeskeer en hy kwaad geword en 'n donkie kakebeen gevat en 1000 ouens doodgeslaan. En Simpson het 200 jakkalse gevang. Ek het 'n plaas, ek het nog 1 jakkals gevang, so ek weet nie hoe vang jy jakkals nie, maar in elk geval, hy het 200 jakkalse gevang en hy het vakkels aan hulle stertte vasgemaak en hy het hulle deur die Filistynese koringlande. Jy onthou Simpson? Incredible sterkte. Maar hy was een probleem, skies toch, in Simpsons lewe, hy het nie goeie balans gehad nie. Wat ek daardoor bedoel, hy het hierdie swakheid gehad in sy meer, baie vannacht kwaad geword, en dan slat hy 'n klomp mense dood, hy het nie baie goeie menseverhoudings, ouer verhoudings gehad nie. As jy gaan lees hoe hy met sy pa en sy ma gepraat het, was hy baie mooi gewees. Hy het 'n swakheid vir verkeerde vrouens gehad, nê? Dit hierdie stories van die Delilahs en die goeters in sy lewe, en hoe hy sy hare gevleg het en gekoek het in 'n klomp goed, so arme Simpson. Die Here het hom geroep, die Here het hom krag gegee om Israel te bevry, en met al sy swaar bagasie en al sy bad habits en al sy goed, op een stadium het hy heeltemal te veel gedrink, en ach, arme ou Simpson, hy het net 'n harde lewe gehad, maar die Here het hom gebruik, en op die einde van Simpson se lewe, en hier is waar die story interessant raak, aan die einde van sy lewe, nadat hulle hom gevange geneem het, vat hulle hom, en hulle sit hom om 'n meelsteen, en hulle laat hom die werk doen van 'n donkie, en hy moet 'n meelsteen al in die rondte druk, en hy moet meel maal vir die Filistyne, maar voordat hulle dit doen, brand hulle sy oë uit, en hulle maak hom blind, dat hy niks kan sien nie. Nou, toe hy daar besig is om vir die Filistyne soos 'n donkie die meel te maal, toe ek hy stuk lees en hoor hoe die ander prediker daaroor praat, toe sien ek 'n blinde, dowe man, want dit is hoe jy jou balans terugkry. Jy moet blind word vir wat mense, hoe hulle na jou kyk en hoe hulle jou judge, of hoe jy voel hulle judge jou. Jy moet doof word vir wat mense in jou verlede en die duivel van jou sê. En Simpson word doof, hy hoor nie, as jy die Bybel mooi gaan lees, gaan jy sien, arme Simpson, die Israeliete het hom beskinder. Jy weet, hy was die ou wat hulle moes verlos het, maar die Israeliete het hom oorgegee aan die Filistyne. Die Israeliete het gegaan en gesê, gaan neem hom gevange, want elke keer as hy 'n klomp Filistyne doodmaak, kom die Filistyne en maak oorlog teen Israel, dan kry 'n paar Israeliete seer, dan sal hulle weer kwaad vir Simpson. So hulle het hom nie waardeer nie. Hy was stout ook, maar hulle het hom nie waardeer nie. So hy moes doof word, vir wat al die Israeliete, al sy vriende, al sy familie, al sy pelle, oor hom skinder. So hy loop en maal soos 'n donkie, en hy hoor niks wat Israel sê nie, hy is ver weg van Israel af. Tweedens, hy sien niks. Hy is hierdie blinde man, wat maal en nie kan sien die verachting waarmee die Filistyne na hom kyk. Hy kan nie die verachting sien waarmee Israeliete dalk na hom kyk. En hier is hy blind en doof, en is iets wat die Here sê, as jy deur pyn gaan, moet jy vir 'n tyd lank blind en doof word vir alles wat mense sê en doen oor jou en aan jou. Jy moet recover, jy moet jou balans terugkry, jy moet weer sterk staan, op jou voete staan, en doen wat jy moet doen, en staan waar jy moet staan, maar om dit te kan doen, is daar 'n tyd van blind wees en doof wees, en ek onthou het in my lewe, net, daar is 'n besluit, dan kom personeel met stories, dan sê ek wil nie hoor nie, ek's doof, ek wil dit nie hoor nie, dan gaan ek my kinders by die skool af, en jy kyk in gesigte vas, en jy wonder wat dink hulle, en jy wonder wat sê hulle, ek wil dit nie sien nie, ek moet blind wees daarvoor, en dan die story van Simpson,
Nee, ek dink jy onthou dit, dan gaan dit verder. Dan kom maar 'n dag wanneer die Filistyne 'n groot partytjie hou in een van hulle groot kolosseums. En daar's 'n dak oor hierdie plek en dan vra hulle, bring vir Samson uit. Ons wil met Samson spot. Ons wil Samson se naam nog verder popel maak en lag vir sy God en lag vir Israel. En dan wanneer hy uitgaan, dan vra hy mos om tussen die twee pilare te staan. Kom ek lees vir jou. Rigter 16:26, hy sê, hy het vir die seun wat hom aan die hand gelei het gevra, laat my by die pilare van die tempel staan, dat ek daarteen kan leun. So wat gebeur? Hy wil tussen die twee pilare staan om wat te doen? Sy balans terug te kry. Net weer 'n bietjie standvastigheid te kry. Net weer die support te kry wat hy nodig het. En dan 16:21 sê, die Filistyn het hom vasgebind. Hulle het sy oë uitgesteek. Hulle het hom na Gaza toe gevat en hom met 2 koperkettings vasgemaak. In die tronk moes hy meel maal, maar hy het sy afgeskeerde hare het weer begin teruggroei. So daar staan hy, het nou net gemaal, blind gesteek, koperkettings hou hom vas en hy kry sy balans terug. En ek dink, ek weet nie hoeveel van julle ken die story nie, ne? En hy bid en hy vra vir die Here, gee my net een keer weer die krag wat ek altyd gehad het, gee my balans net weer terug. En daar staan hy, en hy trek hy 2 pilare uit mekaar in. Nou, as hy verder die Bybel gaan lees, gesê dit, en daai dag het Samson 'n groter oorwinning oor die Filistyne behaal, as in sy hele lewe. En dis waartoe hy op pad was. Hy het Israel verlos, ja, hy het gesterf op die einde. Hy het Israel verlos wanneer? Toe hy sy balans kon terugkry. Nou, hier is die belangrike ding vir jou en my. As ek en jy in hierdie lewe ons nuwe erfporsie in besit wil neem, as ek en jy in hierdie lewe ons vyande, die duiwel, sonde wil verslaan, het jy jou balans nodig. Ons gaan van volgende week af van ons ietsie daarvan kyk. In 'n oorlog, jou balans is verskriklik belangrik. David wat Goliath verslaan met die slingerveld, balans is belangrik. Jy kan jou vyande aanvat as jy nie balans het nie. Jy kan nie die emosionele seer in jou lewe aanvat as jy nie balans het nie. Jy kan nie al die kritiek, al die skinderstories, al die vernedering, al die teleurstelling, al die innerlike skuldgevoel, jy kan nie staan en terugbeklei en jou staan en om Jerigo se mure loop as jy nie balans het nie. Hoe kry jy jou balans terug? Jy word doof vir wat mense sê. Jy word blind vir hoe mense jou oordeel. En jy kry vir jou 2 pilare om aan te staan en vas te hou. Nou, hier kom die belangrikheid. Wat is die 2 pilare waaraan jy vashou? Wat is die 2 pilare waarop jy jou lewe kan bou en verseker weet, so seker as wat vandag is, die 2 belangrikste pilare waarop ek en jy ons lewe bou, is hierdie God se liefde. Nee, Romeine 8. Niks kan my skei van die liefde van die Here nie. God het my lief oggend, middag en aand. Onthou jy Emma's storie? Maak nie saak op watter pad jy wegloop van God af nie. Hy is lief vir jou. En as jy vashou aan sy liefde, as sy liefde 'n pilaar in jou lewe word, van hierdie absolute sekerheid, my God is lief vir my, al gaan ek deur wat? Al staan ek by 'n kankerbed, al staan ek by 'n graf, al het ek my werk verloor, al oordeel mense my, al oordeel ek myself, al sien ek my eie sonde, ek hou vas aan sy liefde. Niks kan my skei van sy liefde nie. En jou ander pilaar, die ander arm waaraan jy vashou, is sy genade is genoeg vir my. Nee, onthou jy Paulus se woorde, Korintiërs 12, nee, hy sê, hy gaan deur verskriklike goed, hy het 'n doring in sy vlees, en hy het hierdie stryd, en die duiwel slaan hom in sy gesig, en die Here antwoord hom, my genade is genoeg vir jou. Met my genade kan jy deur enigiets werk. Met my genade kan jy staande bly in die moeilikste tye van jou lewe. Met my genade kan jy jou balans herwin. En ek onthou net in my eie lewe, hoe moes ek soveel oggende, soveel dae, het ek letterlik, ek het so gestaan. Ek het so gestaan in my kamer, partykeer as ek klaar aangetrek het, sê ek, Here, ek hou vas aan die liefde. Here, ek hou vas aan die genade.
Ek staan waar ek moet staan. Ek kry my balans terug. Ek is doof en blind vir die stories en die skinderstories en die koerante en mense en alles wat gesê en gedoen word. Party plekke is ek skuldig, party plekke is ek onskuldig, party goed die waarheid, party goed leuns. Ek bly staan en hou vas aan die liefde en die genade van die Here en jy staan jou staan. En daar's jou story van hoe kry jy jou balans terug? Jy sorg dat jy pilare het waarin jy kan vashou. Nou, dalk het jy ander pilare. Nee, ek dink daar kan ander pilare wees nie. Pas op dat jy nie pilare kies wat wankelrag is nie. Pas op dat jy nie aan jou werk vashou of van geld vashou of aan 'n mens vashou nie. Want dis 'n groot gevaar. Baie mense kies pilare en net sodra hulle effens hulle balans terugkry, dan breek die pilaar weer. Nee, jy weet hoe voel dit. Nee, net sodra jy dink jy staan, dan breek nog iets, dan breek nog iets. Pas op waarop jy jou geloof bou. Ek het gekies om dit te bou op die twee sterkste fondamente pilare wat ek ken in my lewe. En dit is niks kan my skei van die liefde van die Here nie en sy genade is genoeg vir my en dit kan my dra deur enige iets. En dan wanneer jy jou balans begin terugkry en jy het begin doof en blind raak vir alles wat die wêreld sê en doen, en jy begin hoor wat sê God. En jy doen jou Here oefeninge, jy doen net wat jy vandag moet doen, jy lees wat jy vandag moet lees, jy bid, jy gaan kerk toe, jy doen net al die basic goed, jy stap net die stap, jy staan net die staan, jy doen net wat jy moet doen. Ewenskielik kom jy agter, hier is weer passie in my hart, hier is weer liefde in my binneste, hier is weer geloof, ek kan weer smile, ek kan weer op 'n date gaan, ek kan ook weer probeer lief hê, ek kan ook weer begin werk, ek kan ook weer vir mense begin bid, of ek kan weer begin waag en 'n nuwe projek aanpak, wat ook al die wind onder jou uitgehaal het, wat ook al die seile uit jou lewe uitgeruk het, as jy jou balans terugkry, ewe skielik, kom jy achter, hier is die krag terug. En die skrif sê, en Simpson het 'n groter oorwinning behaal daar, as in alles in sy lewe. En hier is ons erfporsie weer. Jou erfporsie is, jy sal sterker wees na pyn as voor pyn. Jou erfporsie is, die nuwe mens, die wedergebore nuwe jy, is mooier as jy voor die pyn, voor die dood, voor die teleurstelling. En hier is die woorde, God is nie klaar met jou nie. Nou die dag hierdie preek weer gehoor van 'n ander ou wat sê, as God klaar was met jou, sou jy nou al dood gewees het. Die feit dat jy nog lewe is, sê, God is nie klaar met jou nie. Dit wat in die tweede helfte van jou lewe kan gebeur, kan mooier wees as dit wat in die eerste helfte gebeur het. Jou oorwinnings in die tweede gedeelte van jou lewe kan groter wees en mooier wees as die eerste. Maar, jy moet jou balans terugkry. Jy moet eers vir jou staan. Jy moet eers weer vasmaak in sy liefde. Vasmaak in sy genade. Doof en blind vir wat hierdie wêreld vir jou sê en al wat jy hoor en sien is, niks kan my skei van sy liefde. Sy genade is genoeg vir my en jy kry jou balans terug en jy word weer sterk. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Here, hoe lang voor die luister van my gebede. Here, hoe lang voor die dood uit my
Ek wil saam met mense bid vandag hier. Die afgelope paar weke het ons so intens gepraat van erfporsie, beter jy, nuwe jy, Jesus wat jou lewe kan verander, jy moet sterk staan en alles. Ek wil vandag saam met mense bid wat sê anders, ek wil hierdie goed doen. Ek soek 'n nuwe identiteit, nuwe mens, nuwe drome. Ek wil my balans herwin, ek wil weer doen wat die Here wil hê ek moet doen. Ek wil saam met mense bid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir al die praktiese lesse in die woord, Here. Dankie dat die woord so lewendig word in ons alledaagse lewe. Here, en daar is soveel mense wat hulle balans verloor het, wat net so eweskielik nie meer die spoed het en nie voluit kan loop en hardloop en doen wat hulle moet doen nie. En pyn en teleurstelling het hulle balans kom steel. Vandag kom ons en ons balanseer onsself tussen die liefde en die genade. En niks kan my skei van die liefde. En die genade is genoeg vir my. En ek kry my balans terug. Here, hou ons doof en blind vir wat die wêreld en die duiwel en al ons vyande op ons skree. Dankie, Here. U is lief vir my. En die genade is genoeg vir my. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.